Hierdie boodskap na toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Matteus 6 vers 6. Nee, as jy bid, gaan na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou Vader wat jy nie kan sien nie. Vandag se boodskap is getiteld, hoe moet ons dan bid? Die gebed van Christus of die Onse Vader, soos wat dit in die volksmond bekend staan, is oorspronklik gebid in Aramees, 'n taal wat aan die Hebreërs verwant is en heel waarskynlik Jesus se moedertaal was. Sedert die tyd van Augustinus in die 4de eeu is die gebed op 'n didaktiese wyse gebruik om volgelinge van die weg te leer oor gebed. Die manier waarop die gebed saamgestel is in sterk kontras met die wyse waarop die Jode hulle gebede gebid het. Hulle het naamlik op straat en in die sinagoges gestaan en bloot gebede afgerammel om deur ander gesien te word. In teenstelling daarmee bied Jesus aan ons hierdie gebed as 'n private gesprek met ons hemelse Vader, wat ons daaraan herinner dat God 'n God van relasies is en wat mens se hart en sy diepste gedagtes ken. Hy herinner ons ook dat onse Vader weet wat ons nodig het voor ons hom gevra het. Die Onse Vader is tradisioneel opgedeel in die inleiding. Onse Vader wat in die hemel is, gevolg deur 7 petisies. Die eerste 3 word gerig aan God en gee iets te kenne van sy karakter. Onder andere, laat u naam geheilig word. En oor die koninkryk, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. Hierin lê 'n opdrag om ons aan God se saak toe te wy en om te bid dat sy koninkryk sal heers in die hemel op aarde. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, hoe arm sou ons nie gewees het sonder hierdie gebed wat deur u Seun aan ons gegee is as daaglikse brood vir die siel. Dit was en is steeds die anker en kompas in ontelbare mense lewens deur die eeue heen. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As jy soortgelyke boodskappe wil ontvang Maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.